Goeienaand en baie welkom by Fokus. Ek is Lenet Francis. Ons stel vanaand ondersoek in na 'n lastige probleem waarmee inwoners van die Saldanha omgewing in die Weskaap worstel. Alles in die gebied word met 'n laag rooi stof bedek. Motors, huise, tuine en gewasse. Omgewingsbewustes en inwoners verkwalik die Transnet uitvoerhawe en sê hulle het nou genoeg gehad van die ongerief en potensiële gesondheidsrisiko. Maar eerste aan die beurt vanaand. Daar heers 'n brose vrede op die Namakolandse dorpie Steenkop nadat die inwoners met eie reg teen vermeende dwelmhandelaars opgetree het. Die vermeende dwelmhandelaars het inderhaas uit die dorp gevlug toe die inwoners van hulle huise en motors aan die brand gesteek het. Die Noord-Kaapse premier het die dorp besoek sodat sy gemoedere kon kalmeer. Keith Suister het haar vergadering met die dorpenaars bygewoon. Dis hoe die strate van die gewoonlik stil en rustige dorpie Steenkop in Namakoland verlede week gelyk het. Dit nadat gemeenskapslede vermeende dwelmsmokkelaars uit die dorp verjaag het. Die meeste van die vermeende smokkelaars was buitelandse burgers. Verskeie huise en motors is tydens die uitbarsting aan die brand gesteek. Marina Williams, een van die maat wat saam met die gemeenskap teen dwelmhandelaars uitgevaar het. Sy het 2 seuns wat aan tik verslaaf is. Volgens Marina het sy net soos baie ander ma's verskeie pleidooie aan die owerheid gerig om daadwerklik op te tree. En ek het herhaalde male het ek na die polisie toe gegaan vir hulp. Hier alles al vir my amper vermoeg. Elke oor die weekends is dit elke Sondagoggend is maar 'n moeilikheid in my huis. Dit bly dieselfde. En so bly ek by die polisie en so bly ek 'n verleentheid amper al vir myself, vir die polisie en die mense. Ons het die 8de Junie het ons vergadering gehad met ons raadslid. En ek het amper by hom gehuil om gevra voor die dinge gebeur het. Doen iets, wat gaan jy doen? Hy het niks gedoen nie. Hy het nie vir my 'n antwoord eens gegee nie. En daarna het 'n ander antie na my toe gekom en ons het 'n klein, amper soos 'n onwettige vergadering. Ek kan dit amper so stel. Amper 'n onwettige vergadering gehad. En daar het die kleine bietjie vrouens wat daar gewees het, besluit genoeg is genoeg. Ons gaan die mense wat ons kinders so tot niet uitsit uit ons plek uit. En van daar af het die ding begin. Die ongelukkigheid in Steenkop het die Noord-Kaapse premier Sylvia Lucas genoop om die dorp te besoek en na die gemeenskap te kom luister. Sy is met 'n stampvol gemeenskapsaal wat almal oplossing vir die probleem soek, begroet. Vandag sit my een klonkie in die tronk. En die ander enetjie dood, kan jy sê soos in dood gestiek van die drugs. Ek kan dit nie meer gehou het nie. Ek kan dit nie hou nie. Hier sit meneer Marit, sy kan sy kop oplig. Hier het ek ons die 8de vergadering gehad. Hier het ek soos 'n mal mens aangegaan, vir hom gevra, Marit, sê vir my, wat gaan julle doen? Wat gaan julle doen aan die drugs? Nou is ek voel nou, ek is die ene wat die mense het geloop het. Maar is vir my kinders, wat ek so swaar in die wêreld gekry het en so swaar gekry het om hulle groot te kry. Wat die mense kom en van my kind 'n moordenaar van sy broer kom maak. Werkloosheid is die oorsaak van dit misbruik. Enige dwelm wat inkom, ons meisiekinders verkoop hulle liggame. Dis tyd vir môre vir die waarheid. Premier is duidelik dat die probleme wat hier in Steenkop aan die gang is vir u as premier na in die hart lê. Dit is inderdaad 'n probleem, want dit is nie die enigste plek waar ons hierdie probleem optel dat dwelms toenemend 'n probleem raak in ons provinsie nie. Want as jy weet, daar was 'n jaar of 2 gelede 'n lelike voorval, 'n baie lelike voorval in Port Nolloth, waar hulle mense uitgedryf het behoorlik. En huidiglik is daar 'n hofsaak wat in die Landdroshof in Springbok voorkom teen dwelmhandelaars. So dit wys vir ons die probleem is toenemend begin dit in die provinsie 'n probleem raak. En ek dink alhoewel mense die optrede van die mense van Steenkop baie beslis veroordeel in die sterkste terme, is dit goed as mense uitroep dat hulle wel 'n oplossing vir hulle probleem wil kry. Tot watter ooreenkomste het u in die gemeenskap nou by hierdie vergadering gekom om die pad vorentoe oop te lê? Hierdie gemeenskap het erken dat hulle 'n probleem het en dit is die belangrikste. So wat is die volgende stap? Dit is vir ons as die regering
om deur verskillende departemente, insluitend justisie, die vervolgingsgesag en die polisie, saam te werk met die gemeenskapsforums wat bestaan, soos ons gemeenskapspolisieeringsforum, soos ons wijkskomitees en ook die CAB en ander gemeenskapsgebaseerde organisasies, om hande te vat met die regering, om seker te maak ons het 'n geïntegreerde program, waardeur ons kan hierdie probleem aanspreek, spesifiek om seker te maak, dat dit nie as xenofobia of enigiets anders gesien word nie, maar as die oplossing van 'n probleem wat hierdie gemeenskap ondervind. Ons het ook voorgestel dat die gemeenskap vir hulle eie informasie, maar ook vir ons inligting, begin om 'n Know Your Neighborhood veldtog te doen. Dit sal daartoe lei dat elke mens gedokumenteer sal wees en die polisie en selfs alle departemente oor 'n database sal beskik, sodat ons presies weet wie woon waar en wie is hier, en dan sal ons ook weet hoe om seker te maak dat ons veldtogte die regte persone bereik. Wat wil jy as premier vir ander gemeenskappe hier in die Noord-Kaap sê wat met dieselfde probleme sit as die gemeenskap hier in Steenkop? Ek wil vir hierdie gemeenskappe sê, ons wil nie een oggend opstaan en kom kry mense se huise word afgebrand nie. Ons ken die probleme wat in ons gemeenskappe is. Benader die regering, benader die polisie, kom ons sit om 'n tafel en kom ons werk aan 'n oplossing, en op die ou einde van die dag hoef ons nie tot die uiterstes te gaan wat die gemeenskappe in Steenkop gegaan het nie. Nie alle gemeenskapslede was tevrede met die oplossings wat die premier voorgestel het nie. Hulle het gehoop dat daar meer onmiddellike oplossings vir die probleem sou wees. Ek kan nie eintlik sê dit is vir my regte oplossing nie. Want dit is nog langtermyn goed. Die goed gaan hulle nou nog bespreek en sover gaan die goed maar nog steeds aan. Het is vir my nog net dieselfde, want soos hulle daar gepraat het, so gaan dit buite aan. En daarvan is ek verseker. Want almal die mense sê in Steenkop, as jy iets hoor wat gebeur, dan is dit die waarheid. Dit is nou maar Steenkop. So die mense voel daar was niks zeggend nie. En wat baie van die mense sê is die premier sê dat sy het ook maar met smokkelgeld groot geraak. As jy smokkel moet jy verantwoordelik smokkel. Watter boodskap dra dit uit aan die gemeenskap? En die breë Suid-Afrika as 'n geheel. Mense was net mooi keelvol van pleidooie liewer. Help ons. Klagtes lê. Niks word gedoen nie. En dit is hoekom dit so ver gegaan het. Dit het nie nodig gehad om daai roete te vat nie, maar as gevolg van dat die mense nie geluister word nie. Hulle word totaal en algemeen ag. Nou, ek sê in my opinie is 20 mense kan nie reg wees en 20.000 verkeerd wees nie. Ons lewe in 'n demokrasie, maar huidigelik die stelsel werk net nie. Nadat die premier klaar gepraat het, het ek die onrustigheid van ons mense gevoel, en buitekant het ek dan ook gehoor hoe dat hulle voel, dat hulle sê die premier het nie daadwerklike oplossings gebied op die tafel vir hulle nie, en dat hulle steeds sit met hierdie probleme, en ook die verskeie ander departemente wat nie hulle rolle verstaan nie, en dan ook nie sodanig uitleef binne die gemeenskappe nie. Dit is ons die probleem. Ons raadslede, ons burgemeester, hulle is almal onbetrokke binne in ons gemeenskappe, en dit veroorsaak dat hierdie gemeenskap werklik frustreerd word. Want sou hulle al van tevore al geluister het na die pleidooie van ouers, moeders, wie se kinders deur hierdie drankprobleem gaan, dan het hierdie probleem nie so hand uitgeruk nie. Dit gaan intussen wag en sien vir die gemeenskap van Steenkop wees, in die hoop dat die ewel van dwelms mettertyd uit hul dorp verwyder gaan word. Ernstige aantuigings wat daar gemaak is. Die dwelmprobleem in landelike gemeenskappe is erg, en is altyd goed as gemeenskappe saam staan, solank hulle net die reg in eie hande neem nie. Die bydra oor Saldanhabaai se lastige rooi stof, wat ook 'n potensiële gesondheidsrisiko kan inhou, kom net hierna aan die beurt. Ons is nou terug. My mom shared a secret with me. It's what's inside that counts. Inside me, inside my bones, and inside my caltrate. You see, healthy bones are made up of 2/3 calcium and 1/3 collagen. Caltrate Plus contains calcium for strong bones,
vitamin D to aid absorption, plus minerals that promote collagen formation for bone flexibility. That's my girl. It's never too early Or too late for Caltrate. Today Puff Pastry. Think it, make it. New Cadbury Marvelous Creations with chili popping candy and Cadbury's delicious chocolate. Sometimes there's things a man can't know. Gears won't turn and the leaves won't grow. There is a truth and it's on our side. The dawn is coming. Amazing things happen when you partner with the right people. Partner with Netbank and take your business to the next level. Inwoners van die groter Saldanhabaai gebied aan die Kaapse Weskus sien behoorlik rooi, so rooi dat hulle 'n drukgroep daaroor gevorm het. Hulle wys die vinger na Transnet se ystererts uitvoerhawe. Volgens die inwoners het die rooi stof wat die hawe vrystel oor die jare toegeneem soos wat die hawe meer en meer ystererts uitvoer. Transnet ontken die verband, maar erken wel dat werksamehede by die hawe stof vrystel en dat die stof vlek. Karen Dorwiel het gaan kyk wat daar aangaan. Inwoners van die Kaapse Weskus ken rooi gety goed. Al gekleur tydens die laat somermaande die see rooi-bruin en veroorsaak seelewe vrektes. In die groter Saldanha omgewing is dit nie alge nie, maar wel stof wat feitelik alles aan land verkleur en dit dag na dag. So Mike, all of the horribleness comes from there and then spreads. Fokus kuier by Mike Rothenberg in Blouwaterbaai, 'n woonbuurt tussen Saldanha en Transnet se ystererts uitvoerhawe. 'n Goeie bui reën help nie om Mike se huis, wat eens wit was, skoon te was nie. Mike verduidelik waar die rooi-pink kleur vandaan kom. The dust is picked up mainly in the summer months by the southeast wind, and then the dust gets blown horizontally past where we live, past through Saldanha, right on up to Friedenberg. And it just coats everything with this pink dust. It's the Fe2O3 portion of the dust that causes the staining, and that's the iron oxide. In opdrag van Anglo-American en Kumba Iron Ore vervoer Transnet ystererts van myne in die Sishen-omgewing in die Noord-Kaap oor 'n afstand van meer as 800 km na Saldanha. Die reuse hawe net oos van Saldanha voer tans sowat 45 miljoen ton ystererts per jaar uit na onder meer China en Indië. Tydens die hantering van die erts van treinwaens tot in die ruim van skepe word stof vrygestel. Transnet erken dat die stof 'n impak het. We are aware, and obviously because of various conditions in this area, that the dust does stain, and a small amount of iron ore dust can actually cause a lot of staining. Inwoners is so keelvol vir die stof dat hulle 'n drukgroep, die Red Dust Revolution, met sy eie Facebookgroep gestig het. En ons is afhanklik van toerisme en op hierdie stadium is die stofimpak redelik groot op mense wat bly in die Saldanha, Vredenburg en Langebaan omgewing. Huise word verkleur, infrastruktuur word verkleur en dit het regtig 'n impak, dit jaag toeriste weg. Die Blue Bay Lodge is waarskynlik die grootste verskaffer van verblyf aan toeriste en ander besoekers aan die omgewing en het die uitvoerhawe as buurman.
Soos jy sien, weet dit die hele area is rooi, net om hierdie gebou wat hierdie gedeelte van die oord. Dis nou nie die res nie, net hierdie gedeelte het my nou Desember maand R250,000 gekos om te verf. Waar die verf 'n guaranteed lifespan het van 10 jaar, moet ons elke 3 jaar verf. Jy weet so, dit is nie anders dan like die plek soos daar in die hawe. Verder weg, maar in dieselfde windrigting, is hierdie gebou in Vredenburg, wat aan Diane Skaafsma behoort en sy verhuur. Die gebou is 'n jaar gelede geverf. You know, besides just what you see on the exterior, I've invested a lot of money into this building. We specifically chose this color paint because of the red dust, hoping it would camouflage it somewhat. I was also hoping to have at least 5 years out of it, at the very minimum. And as you can see, it's a year later. I mean, it's just red dust. It looks absolutely awful. And I do believe that we should be compensated, but more than that, we have to find a solution. Transnet did some years ago, 2008, pay compensation to a certain number of people. It wasn't widely advertised. They have recently done a survey to see how many houses are stained. Transnet is tans besig om aan 'n groter stofstrategie te werk wat vergoeding mag insluit. Ellen Carnegie wys vir ons sy buurvrou Sari Swanepoel se huis in Blouwaterbaai. Hierdie foto van haar huis is geneem net nadat dit in 2010 geverf is. Oos van die uitvoerhawe in die rigting van Langebaan en dus in die teenoorgestelde rigting van die wind wat die meeste stof versprei, eksperimenteer Paul Butler met verfmonsters. Paul woon langs die bekende Klap Mykonos. We have seen our painting frequency increase now almost on an annual basis. Paul en ook lede van die Red Dust Revolution is dit eens dat die vergoeding van inwoners wat die hand diep en gereeld in die sak moet steek vir verf nie hoofsaak is nie. All we have to say to them is clean up your act. Simple as that. So that is our focus, to get Transnet to in fact do more to cut down on the dust. More exports are okay. If more exports must mean more dust mitigation. Transnet is baie bewus van die rooistofprobleem. Net hierna verduidelik die maatskappy wat hy doen om die stof in die hawe te bekamp. Die inwoners is egter glad nie oortuig dat die pogings voldoende is nie. Bly gerus daarvoor ingeskakel. Fresh Pack. Goodness comes naturally. This is goodbye. We liked you when we were little, but we've evolved. We are ready for something new. You know what they say? All good things come to an end. Kids lunch! New Wellington's tomato sauce. Does your skin get so dry it feels like it's cracking? Now with micro droplets of Vaseline Blue Seal. Vaseline lotion deeply moisturizes dry skin. And keeps skin smooth and restored for 3 times longer. That's the healing power of Vaseline. Mum, I'm worried my freshness won't last. Remember, we're with you all the way. Where does that freshness come from? Mum, of course. For long-lasting freshness, vote comfort. Hi, I'm Steve Jobs. Steve Jobs did not invent anything. He was not an engineer, computer wizard or scientist. Yet without him, the world would not have been blessed with the Macintosh, the iMac,
been able to listen to music on an iPod, make a phone call on an iPhone, or surf the internet on an iPad. Even though Steve Jobs never designed any of these products, he understood they would change our lives forever. Each new product released by Apple, he presented as an insight into the future and made it all so very cool. He was a visionary. He was one of the world's groundbreakers. Tonight at 7:30. Find it on SABC3. Ek kyk na Fokus op SABC 3 en as u pas by ons ingeskakel het, ons is besig met 'n verslag oor 'n rooi stof wat inwoners van die groter Saldanhabaai gebied in die Weskaap die hoenders inmaak. Ons het net voor die onderbreking berig hoe die ysterertstof van Transnet se uitvoerhawe in Saldanha die omgewing rooi kleur. Kom ons kyk nou wat Transnet doen om die stof te bekamp. Die gemeenskap meen egter dat hierdie maatreëls nie doeltreffend is nie. This is the way it can be done. Yes. Mike Rothenberg verduidelik hoe 'n ystererts uitvoerhawe in Australië minder stof vrystel omdat hy erts anders hanteer. Hy vertel wat hy as die aktiwiteite in die Transnet-hawe beskou wat die meeste stof vrystel. The ship loaders deposit the ore into the ships. I think they're a little old-fashioned by modern standards, but that's where the main source of dust is. The second main source of dust is the transfer points along the conveyor belt, which where the ore goes from one conveyor to another conveyor. For the people up in Vredenburg, one of the sources of dust would be the stockpiles. The first prize for us is to limit dust emissions as far as possible. And the way that we are doing that is to improve the dust mitigation measures in the port itself. Op versoek van Fokus het Transnet ons verskeie hanteringspunte van die ystererts in die hawe gewys en watter metodes hy daar gebruik om die verspreiding van stof te bekamp. When the iron ore enters the port, the wagons are tipped. And that's the first point, obviously, where there's a lot of dust. But we have put very good measures in place there in a dust extraction plant that basically then extracts all the dust from the wagon and the tipping before it then goes onto the conveyor belts. There's always a little bit of spillage, but we have mechanisms whereby we use front-end loaders. We have 40 people on site every day that cleans up. We also have a water truck that sprays some of the untarred roads, etc. We have a vacuum truck that also cleans the tarred roads, etc. The other thing that was of concern to the community also was the fact that a lot of dirty cars leave the port. So we've created the wash bay as well. Transnet gebruik baie water om stof by die hawe te bekamp. Inwoners van die groter Saldanha-omgewing is egter nie tevrede met hierdie en ander pogings nie. Hulle sê vir ons dat hulle baie geld spandeer aan mitigation en allerlei planne om hierdie stof te bekamp en te beheer, maar jy hoef nie, jy moet blind wees om te sien dat dit nie werk nie. Lede van die Red Dust Revolution wil ook hê dat Transnet en die distriksmunisipaliteit groter druk op myne in die Noord-Kaap plaas. Afgelope tyd het ons 'n klomp erts gesien inkom wat hulle noem dit superfines of hulle noem dit konsentraat. Dit is die goedjies wat tussen 0 en 3 mm is. Met ander hulle voer 'n klomp stof uit. En op die oomblik kan die port se infrastruktuur daai goed nie lekker beheer nie. So met ander woorde, ons sal graag wil sien dat die wetgewer die myne moet aanspreek sodat die produk wat inkom van 'n beter kwaliteit is. Transnet bevestig dat hy reeds sy kliënte versoek het om ystererts chemies te behandel voor dit op treine gelaai word. En obviously the finer the ore, the more potential for dust. So we acknowledge that. And one of the things that we are also engaging the clients on now is to say that a certain grade of ore should actually not be handled. Wetgewing van die Saldanhabaai plaaslike munisipaliteit bepaal dat die eienaar van 'n eiendom maatreëls moet instel om ongerief wat deur stof veroorsaak kan word te voorkom. Dit is egter die Weskus distriksmunisipaliteit wat die voorlopige lugvrystellingslisensie aan die Transnet uitvoerhawe uitgereik het. Die munisipaliteit wou nie aan Fokus se onderhoud toestaan nie omdat hy tans die lisensie hersien.
The provisional license is to try and also get us to improve as far as possible to see, what are the mechanisms that can be put in place so that when we get the permanent license, which in any case is normally a 5-year license, so it also has to be renewed, that we then have all the measures in place so that we can, take the process forward from there. Transnet het onlangs 'n studie aangevra oor die verhouding tussen ysteroksied en vlekvermoë. Die maatskappy WSP het bevind dat ysterertsstof bydra tot verkleuring oor tyd. As Transnet die aanbevelings in die verslag by die verskeie hanteringspunte in die hawe sou toepas, sal dit waarskynlik bydra om nie net die distriksmunisipaliteit met nuwe oë na hom te laat kyk nie. We want to find out what are the better mechanisms to put in place to ensure that we have a lesser impact on the community, on the environment. We live here. This is our environment. This is our future. And I don't believe that we should have to conduct our lives when we don't have that freedom of choice as to how we want to live it. And basically, we're just asking them to come to the party and to help us and to resolve this issue. Dit sal interessant wees om te sien wat die uiteinde van daardie rooi stofprobleem gaan wees. Die Weskus Distriksmunisipaliteit se uitreiking van die lugvrystellingslisensie sal deurslaggewend wees. Dis tog jammer dat die munisipaliteit nie met Fokus oor die saak wil praat nie. Ons stel graag alle kante van 'n saak. Daarmee dan die einde van vanaand se program. Ons verwelkom kykers se kommentaar, tweets en voorstelle. Skryf net die woord Fokus gevolg deur 'n kort boodskap en SMS dit na 34444. 'n SMS kos R2. Word gerus ook 'n lid van ons Fokus groep op Facebook en volg ons ook op Twitter by Fokus ZA. Van my Lenet Francis en die res van die Fokusspan. Totsiens tot volgende Sondag aand om 7:00 weer hier op SABC 3. Bay presents Stay Alert, Stay Alive. Buckling up is an essential element in the road safety chain. This includes the toddler weighing less than 18 kilograms. I always ensure my son is securely fastened in his toddler seat for my own peace of mind. Toddler seats no longer used are restored and redistributed in order for the safety chain to be continued. These toddler seats provide a valuable service to many South Africans who cannot afford to purchase a new one. Remember, buckling up applies to everyone in the motor vehicle. Safe driving and stay alert, stay alive. This road safety feature is made possible by the Bakwena N1 N4 toll road. Season 2 of High Rollers starts Monday the 29th of June at 7:30 and the stakes have never been higher. Find it on 3. What will you be making for dinner? Watch Afternoon Express every weekday at 4 p.m. to find out. Cook alongside myself, Jeannie, Bonang and Danilo. If we can do it, so can you. Visit us on afternoonexpress.co.za and check out the dish of the day. Find the shopping list and ingredients on the Afternoon Express Facebook page. Bring them into the kitchen, tune in and cook along with us. Watch and be inspired every weekday from 4 to 5 p.m. Find it on 3. What to watch tomorrow on 3. Dory is on Eddie's case in Isidingo at 7. Michelle is plotting in High Rollers at 7:30. And the winner is... Check out Survivor Philippines at 8:30. You can find it all right here on 3.